Ek val as te ware met die agterdeur in die kombuis saam met Armand Oukamp. Baie dankie dat jy hier is, Armand. Vertel 'n bietjie vir ons, die Armand Kookkaal reeks is ook nou beskikbaar as 'n e-boek. Wat het hierdie besluit laat gebeur? Hi, I know. Ja, dis reg. Ek het besluit om tydens hierdie periode van inperking, waar mense natuurlik nie toegang het tot boekwinkels en sovoorts nie, het ek gedink om iets bymekaar te sit wat toeganklik is, en goedkoop is en digitaal is. So mense kan letterlik van hulle huis af hierdie e-boekie bestel. Hy's net R50 en jy kan kry hom by Amazon en by Takealot. En dit bevat 14 resepte vir 14 dae van isolasie. So vir mense wat geïnteresseerd is om gesonder te begin eet, om dalk hulle koolhidraatinname te verminder, 'n dalk bietjie te begin eksperimenteer met banting of ketogenic dieete, is hierdie 'n lekker inleiding tot daardie leefstyl. Ja, so dis Armand se inspirasie vir isolasie e-boek. Nou die feit dat boeke nie as die essensiële goedere bestempel is nie, is een ding. Nou kan ons die boek kry, maar wat van die bestanddele? Sal die bestanddele beskikbaar wees? Gaan 'n mens dit maklik in die hande kry of moet ons dit van China af inbestel? Wel, dit is 'n baie goeie vraag en ek het vir jou 'n baie goeie antwoord. Ek het natuurlik geweet dat ons in 'n tyd van inperking gewees het toe die e-boek bymekaar gestel het. So ek het resepte gekies wat spesifiek bestanddele bevat wat nie moeilik is om in die hande te kry nie. Sover as moontlik gevriesde groente of gevriesde bestanddele of blikkies of daai tipe goed. So ek wou nie 'n resep daarin sit soos jy sê waar mens, jy weet, heel moontlik bestanddele moes invoer van China af nie. Maar ja, eenvoudige, maklike resepte met basiese bestanddele. Niks vreemde, volksvreemde bestanddele daar nie. En dit geld vir beide die Afrikaanse en die Engelse boek. Die Engelse e-boekie is Inspiration for Isolation. Baie maklik verkrygbare bestanddele. Gesond eet is nie noodwendig nou die eerste ding op mense se brein nie. Ons werk met 'n depressie en mense wil eet as hulle depressed is. Is daar resepte wat jy maar so bietjie kan lekker eet, maar nog steeds gesond eet as jy nou hou van jou sjokolade of so? So, alles in my e-boekie is banting en ketogenic en volgens my alles baie gesond en daar is 'n paar soet goedjies ook daarbinne. Maar as jy nou nie daai tipe leefstyl volg nie en jy wil nog steeds lekker eet, kan jy moet net beter keuses maak. So alles wat baie gerefineerd en suikerbelaai is, dalk nie 'n goeie idee nie. Donker sjokolade, enigiets bo 70% is fyn. Een van my gunsteling vinnige happies wat soet is en lekker is, is volvet Griekse jogurt. Met as jy 'n proteïenpoeier het, vanille of sjokolade, net so een skepie daarin. Dis 'n amazing blitsvinnige amper sjokolade mousse of 'n sjokolade pudding. Of jy kan selfs jogurt met 'n bietjie kaneel en so 'n halwe teelepeltjie vanille geursel is ook 'n baie lekker nagereg. Vertel nou eers 'n bietjie vir ons, waarmee hou jy jouself nou deesdae besig? Werk jy nog? Is jy besig met planne vir 'n volgende boek? Oefen jy gereeld? Wat kan ons doen om ook soos jy nog steeds goed te lyk na amper 'n maand en 'n half se grendeltydperk? Ek gaan baie eerlik met jou wees. Die eerste 2 weke was vir my moeilik aanvanklik. Maar ek het toe vir myself die tyd gegee om niks te doen nie, om te ontspan, om af te skakel, om te rus. Ek is nie iemand wat dit maklik doen nie. Al is ek nie besig nie, sal ek myself met goed besig hou net om nie stil te sit nie. So ek het stil gesit vir 2 weke en gerus. En toe daarna toe begin my voete weer juk. En ek het toe 'n aanlyn audisie kursus aangebied. Ek is tans besig met die tweede ene waar ek akteurs of selfs enige persoon wat net graag 'n bietjie wil speel en dalk aan hulle selfvertroue werk of hulle audisie vir nou verbeter.
En ja, ek het pas my tweede Armand Kokaal boek klaar geskryf, sodra die inperking gelig word, gaan ons die fotografie daarvoor skiet. En dan, jong, ek oefen nie elke dag, nie. Ek oefen so 3-4 keer 'n week by die huis, 20 minute, vinnig. Maar, weer eens, die belangrikste ding is wat jy eet. You cannot outrun a bad diet. So, eerstens, die six-pack word gemaak in die kombuis. So, eet gesond en lyk goed. Don't fatten the curve. Baie dankie Armand. Ek waardeer dat jy met ons gesels vandag. Sê net gou vir ons, as hulle nou die e-boek reeks wil gaan aankoop vir gesonde kos, vir kaal kook, banting, sê vir ons waar kan ons die boek in die hande kry asseblief? Groot plesier Anjo, dit was baie lekker om met jou ook te gesels en baie sterkte met die res van die inperking. Nou, as mense hierdie e-boek aan die Afrikaanse of die Engels een wil aanskaf, baie eenvoudig, gaan eenvoudig na lapa.co.za toe. Ja, gaan soek het by die nie fiksie kookboek afdeling. Dit is slegs R50 spot goedkoop. En jy kan ook daar bestellings plaas vir die gedrukte weergawe van Armand Kokaal, 50 resepte. En sodra die inperking gelig word, dan kan jy dit gaan afhaal of dit kan na jy gekoerier word. Ja, alles van die beste. Ek dink aan allemaal tydens hierdie moeilike tye, maar ja, sien julle aan die ander kant. Veilig wees en mooi bly.